Halleluja, dis koffietyd. Dit voel soos 'n ewigheid vandat ek laas met jou gepraat het. Baie, baie welkom by koffietyd 2023. My naam is Frik Weideman. Ek moet hom net ten minste myself voorstel. Mense, baie, baie dankie vir elkeen se boodskappe wat sê, Frik, wanneer kom koffietyd en wanneer praat jy weer met ons? Ons kan nie wag vir koffietyd nie. Baie dankie vir jou. Dankie dat jy my kom bemoedig en my kom versterk en dankie dat ons kan saam staan in die stroom van lewende waters. Man, ek geniet koffietyd, ek geniet jou. Ek en Amiele was in Namakoland gewees en ons moes loop vir 'n sein, jy moes ry vir 'n sein. Dit was eintlik amazing gewees. Ons het in reënwater gebad. Dit was amazing, dit was lekker gewees. Maar nou ja, ons staan nou in 'n nuwe jaar en ek weet sommer dit gaan goed met jou en ek en jy moet 'n besluit neem by koffietyd vandag. Ek en jy moet anders wees. Ek hou van anders wees. Ek hou nie van dieselfde wees as die wêreld nie. As die wêreld sê dit, dan sê ek, ek wil dit wees. Nee, ek het nie rebellie gees nie. Maar ons kan nie agter die wêreld aanloop nie. Ek en jy moet anders wees. Weet jy hoekom? Die gees van God is in ons. Ons kan nie die wêreld copy en paste nie. Ek het op my rekenaar, elkeen het 'n funksie, as jy op Woord gaan, dan copy en paste jy. Dit is lekker. Maar ons kan nie die wee van hierdie wêreld copy en paste nie. Ons kan nie dit wat mense doen, wat mense volg, copy en paste nie. Hoe mense praat, hoe mense funksioneer. Mense, dis deel van die wêreld. Ek en jy moet vandag besluit, voordat ons te ver gaan in 2023, dat ek en jy anders sal wees. Want die God van hemel en aarde is in ons midde. En as hy in ons midde is, dan verander alles. Ons spraak verander, ons gedagtelyne verander, ons besluite, ons reaksies, alles verander. En ek kom agter baie mense wil dit doen wat die wêreld doen. Baie mense gaan Google, hoe doen ek dit? Hoe hanteer ek my huwelik? Hoe hanteer ek my kinders? Hoe maak ek my kinders groot? Hoe hanteer ek konflik? Hoe hanteer ek my kantoorbestuur? Hoe hanteer ek die daaglikse lewe? Wat moet ek doen? Die 7 stappe na 'n suksesvolle lewe. Dan copy en paste jy. En ouens, ek wil hê jy moet hierdie jaar, 2023, by koffietyd, want ek en jy gaan hoor, wat sê die God van hemel en aarde? Nie die wêreld nie. Ons moet nie gaan copy en paste dit wat die wêreld dikteer oor wat ons moet doen en wat ons nie moet doen nie. Ek en jy moet gaan hoor, wat sê die God van hemel en aarde? Ek en jy het mense in ons lewens, in my lewe en jou lewe, daar mense ingekom, miskien vir 'n bepaalde periode, miskien dalk vir 'n seisoen. En in daai seisoen het 'n klomp mense in jou lewe ingekom wat jou lewe positief geïmpakteer het en of negatief afgetrek het. Dit is so. In elke mens se lewe daar seisoene van mense wat inkom en mense wat uitgaan. En dan wat baie keer gebeur, ons copy en paste daai goed in ons lewens. En dis hoekom ons nie deurbrake ervaar nie. Dis hoekom ons nie ten volle kan lewe nie, want daai goed is gekopy en paste in ons geesmens, in ons sielsmens. En dit gebeur. Dit het in my lewe gebeur, dit het in jou lewe gebeur. Al die mense wat in my lewe ingekom het, was my nie altyd goedgesind gewees nie. Ek het so gedink. En as gevolg van verwerping, oorskry 'n mens mos maar jou persoonlike grense en dan laat jy die mense toe in jou lewe en dan maak hulle jou seer en dan kom daar teleurstellings en dan is jy kwaad. En baie keer is jy kwaad vir God. Maar jy het dit toegelaat. In hierdie jaar gaan ek en jy anders funksioneer. As jou huwelik in shambles was in 2022, verander. As jou optrede moeilikheid veroorsaak in jou huwelik, dan stop jy daarmee. As jou optrede moeilikheid veroorsaak in jou finansies, want jy wil net spend, dan stop jy. Kom ons wees anders. Ons kan nie dieselfde wees nie. 2023 is my en jou jaar. Hoor gehuisom. Die simboolwaarde van 2 is die verhouding tussen ons en die God van hemel en aarde. Dis 2. Ek is in 'n verhouding met die God van hemel en aarde en so jy. Dis 2. En ek staan in 'n verhouding ook met jou. Want ons staan in die stroom van lewende waters. 3 is die simboolwaarde van covenant, verbond. So ek en jy staan in 'n verbond met die God van hemel en aarde. So ons kan nie dieselfde wees as hierdie wêreld nie. Ons kan nie die wêreld se maniere copy en paste nie. Gaan hoor jy by God. Lees jy jou eie Bybel. Dit is belangrik wat ek nou vandag vir jou sê. En mense, ek wil regtig vir jou vra dat ons hierdie jaar anders sal funksioneer by koffietyd. En dat ek en jy sal opstaan en uitstaan vir die koninkryk van God. Hou op copy en paste van die mense wat in jou lewe ingekom het, wat jou benadeel het. Daai goed bly in die agterkop en dit maak jou lewe miserabel. Dan kry jy nie deurbrake nie. Hoor wat sê Psalm 16 vers 11, 'n pragtige gedeelte. Hy sê: "U leer my hoe om te lewe. Hemel, dis my mooi. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap." Ouens, waar jy loop, waar jy is God in ons midde.
Hy sê mos in Josua 1 vers 3, hy sê waar jy jou voetsool neersit, dit behoort aan jou. Ek sal met jou wees. Ek sal jou nooit teleerstaan nie. Ek sal jou nooit verlaat nie. En dan in Josua 1 vers 5, hy sê niks sal voor jou in stand hou nie. Hoekom nie? Want Abba Vader se gees, sy roeg, is met my en met jou. En nou sê hy, u leer my hoe om te lewe. Gaan vind uit by God wat jy moet doen vir 2023. Hoe moet jou optrede wees? Ek praat gister met 'n maatskappy en hierdie ou sê vir my daar's twee belangrike eienskappe in sy lewe vir 2023. To love and to be kindness. Is mooi, nê? Ek dink is mooi. Maar Psalm 16 vers 11 sê, by u is daar oorvloedige blydskap. Kom ek en jy stop met hierdie dikbek lank gesig. Kom ons trek ons skouers terug. Ek sit jy so 'n bietjie naby aan jou vandag. Om vir jou te sê, dis wat die woord sê. Ek en jy gaan anders funksioneer, ons gaan anders praat, ons gaan ander mense wees. Anders praat, anders besluit, nuwe resultate. Dis hoe dit is. Hy sê verder, uit u hand kom net wat mooi is. Kom ek en jy maak staat op die uitgestrekte arm van die lewende God. Weet jy wat moet jy copy en paste? In jou lewe. Die God van hemel en aarde, Yahweh ons Elohim, het jou lief. Copy en paste dit. Wie wat meer nog doen? By hom is wysheid, by hom is vrede, by hom is kalmte, die kalmte en die vreugde en die vrede wat hierdie wêreld jou nie kan gee nie. Om 'n nuwe kar te koop bring jy nie vrede nie. Om 'n nuwe huis te gaan koop bring jy nie vrede nie. Hoor wat ek nou vandag vir jou sê. Die vrede wat net God gee is blywend van aard. Dit sal nooit van jou weggeneem word nie. Hy is nie 'n mens dat hy alleen sal vertel nie. Copy and paste dit. Hy is lief vir jou. Hy veroorsaak nie vrees nie, hy bring blydskap. Ek gaan hom vir jou lees in sy totaliteit. Hy sê, u leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Soos ek en jy anders wil leef in hierdie jaar, laat toe dat die gees deur ons werk. Dat ek en jy sal spreek dit wat in ons harte is. Dat ons gedagtelyne gevangene geneem sal wees, aangaande die koninkryk van God. Die kennis van die woord. Ons ken nie die woord nie. As jy die woord nie ken nie, kan jy nie hierdie eienskappe in jou lewe gaan toepas nie. En in sy teenwoordigheid, in hierdie jaar, gaan die verandering wees, want sy teenwoordigheid bring genesing, dit bring herstel. In jou chaos is daar rigting. En by koffietyd gaan ek en jy in die volheid van Elohim leef. Ons gaan anders leef, ouens. Ons gaan anders praat. Ons gaan anders funksioneer. Sodat ek en jy anders kan wees. Dis wat ons wil wees. Wees anders. Hy sê vir Josua, wees sterk, wees volmoed, wees vasberade. Ek sal altyd met jou wees. Nou wil ek vandag vir jou sê, wees sterk, wees volmoed, wees vasberade om anders te wees in 2023. Ek wil afsluit met hierdie prachtige gedeelte in Spreuke 16 vers 7. Man, iemand stuur hierdie boodskap vir my, een van ons manne bid vir my. En hy sê Frik, ek wil vandag vir jou bid. Ek sê baie dankie. Ja, it's amazing as mense vir jou bid. Dit is lekker om vir jou te bid. En dankie dat jy ook vir my bid. Ons het mekaar nodig, ouens. Ons het nodig om met mekaar te netwerk in die koninkryk van God. Die koninkryk van God is 'n koninkryk van voorspoed, is 'n koninkryk van liefde, is 'n koninkryk van saamwees en is 'n koninkryk van eensgesindheid. En hy bid hierdie gedeelte vir my en ek wil dit gou met jou deel. Spreuke 16 vers 7. Hy sê as Yahweh tevrede is met 'n mens se lewe. Stop gefrikkelik. Is hy tevrede met jou lewe? Was hy tevrede gewees met 21 en 22? Ja of nee? Jy antwoord die vraag. Is hy tevrede met jou lewe? Hy sê, is Yahweh, die God van hemel en aarde, tevrede is met jou lewe? Hoor wat gebeur. Laat hy self so 'n mens se vyande in vrede met hom leef. Ja! Kom aan ouens! As hy tevrede is met jou lewe, daarom kan ek en jy nie dieselfde wees as verlede jaar nie. Ouens, ons moet groei. Ons moet eksponensieel sterker word in die gees. As Yahweh ons Elohim tevrede is met jou lewe, maak hy selfs jou vyande dat hulle in vrede leef saam met jou. Dis my gebed vir jou by koffietyd. Dis my wens vir jou by koffietyd. Maar jy moet die besluit neem. Jy moet daai besluit neem. Gaan lees hierdie gedeeltes vandag wat ek met jou behandel het by koffietyd. Inteendeel, gaan memoriseer dit. Mense, ek seën jou met sy liefde en sy genade en sy barmhartigheid, sodat ek en jy in 2023, Efesiërs hoofstuk 2 vanaf vers 1 tot 6, dat ons saam met hom op hierdie aarde sal regeer vanuit hemelse plekke.
En dis vandag my gebed vir jou by koffietyd. Mag jy geseën wees in elke area van jou lewe. En my gees roep uit, halleluja!